Ons gaan vanmorgen lees uit 1 Thessalonicense 1, die hele hoofdstuk, vers 1 tot 10. Vers 1. Paulus en Silvanus en Timotheus aan die gemeente van die Thessalonicense, wat in God die Vader en die Heere Jesus Christus is, genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Heere Jesus Christus. Ons dank God altijd oor julle allemaal as ons aan julle dink en in ons gebede vir julle bid. En onophoudelijk in gedagte hou die werk van julle geloof en die arbeid van julle liefde en die leidsaamheid van julle hoop op onze Heere Jesus Christus voor onze God en Vader. Omdat ons weet van julle verkiesing, broeders, wat deur God bemin word, want ons evangelie het tot julle nie gekom in woord alleen nie, maar ook in krag en in die Heilige Gees en in volle versekerdheid, soos julle weet hoe danig ons onder julle om julle ontwil gewees het. En julle het navolgers van ons geword en van die Here, deurdat julle die woord in baie verdrukking ontvang het met blijdskap van die Heilige Gees, zodat jullie voorbeelden geword het voor al die gelovigen in Macedonië en Achaia. Want van jullie uit het die woord van die Heere weer klink, niet alleen in Macedonië en Achaia, nie, maar ook op elke plek het jullie geloof in God uitgegaan, zodat ons niet nodig het om iets daarvan te zeggen. Want jullie vertel zelf aangaande ons, wat er ingang ons bij jullie gehad het, en hoe jullie van die afgoede bekeerde tot God, om die levende en waarachtige God te dien, en sy seën uit die hemele te verwaag, want hij uit die dode opgewek het, Jesus, wat ons van die toekomstige toren verloos. Ons gedeelte van vers 1 tot 10 gaan ek 'n thema gee vanoggend, vrug in verdrukking. Ons het gelees dat hierdie gemeente in groot verdrukking, in intense moeilike omstandighede die evangelie gehoor het, maar dat hulle vrug en hulle getuienis en hulle voorbeeld verspreid tot die hele Macedonië. So hoe is dit dat iemand in moeilike omstandighede, uitdagende, onmoontlike situaties, oorvloedige vrug dra? En dit is die gedagte wat ons vanoggend gaan hê. Ek wil met u deel, soos wat ons hierdie week een gebedsversoek uitgestuur het van ons sendelinge in Noord-Nigeria, was het vir my baie hartseer om te verneem hoe die Christen daar vervolg word. In Noord-Nigeria is daar een terreurgroep met die naam van Boko Haram, en is een islamistische terreurgroep wat die hele area wil domineer, en hulle doen dit door om mense uit te moer en om mense te kidnap, om mense te ontvoer. En meer as 32 mense word elke dag doodgemaak in hierdie agenda. Meer as 80% van hierdie 9600 mense wat van januari af doodgemaak is deur hierdie mense, is Christene. En dit is mense wat in die aand slaap en dan kom hulle en hulle val hulle aan en hulle maak hulle dood. En van ons sendelinge daar beweeg onder hierdie groepe en evangeliseer en bedien die Christene daar, die bekeerlinge. En ons het u vir hulle gevra dat het ook wys sal wees om vir 'n tyd net uit die area uit te beweeg totdat het ook bietjie veiliger vir hulle kan wees. Want baie van hulle slaap in die bome in die aand, net dat hulle nie gesien of gevang kan word nie. En een van hierdie sendelinge het vir ons teruggeskryf en gesê: "Die Here is my herder, en hy sal my lei en my beskerm in hierdie moeilike tyd. As ek hierdie area verlaat, wie gaan kyk na sy kudde? Wie gaan kyk na hierdie bekeerlinge? Wie gaan hulle bedien?" En hy het net gevra dat ons vir hom bid dat die Here hulle sal beskerm en seën te midde van hierdie moeilike omstandighede. Maar soos wat ons hierdie berigte kry, soos wat ons sendelinge het in al hierdie moslim lande, is het vir my indrukwekkend om te verneem dat in hierdie lande, die top 19 lande waar Christenskap die vinnigste groei ter wêreld, is waar Christenskap in die minderheid is, is waar Christene vervolg word, is waar daar armoede is, is waar daar moeilike omstandighede is, is waar daar verdrukking is, en dis waar daar tans die meeste groei is.
en die meeste vrug is. Het is makkelijk om te denken, ja, daar is niet zo baie christene nie, so as daar 100 bykom, is daar baie groei, maar statistisch is dit die enigste lande waar daar groei plaasvind. In meeste westerse lande is christenskap bezig om in te krimp en kleiner te worden. So die vraag wat ek hier uittrek, as ons lees uit 1 Tessalonisense uit, is hoe kan ons leer om te midden van moeilijke omstandighede voort te gaan om vrucht te dra? Want ik denk ons het gewoond geraak aan makkelijke tye en om in die milieu te denken dat dit is wanneer het goed gaat met ons. Kom eens kijken naar de context van hierdie brief. Paulus het hierdie gemeente gestig in Handelinge 17, lees ons daarvan, waar hij die Macedonische roepstem ontvang het en hij is op reis, op zijn tweede sendingreis. En hij komt in hierdie area om bij die synagoge te gaan bedienen en hij preek omtrent 3 sondae of saterdae in die tijd, wat ook al dit was. En Paulus bedien hierdie mense, die godsdienstige Grieken, die Joden, en hij preek en hierdie mense kom tot bekering. Die Bijbel sê vir ons dat een groot menigte godsdienstige Grieken het tot bekering gekom en een groot aantal godsdienstige vrouwen. So daar was herleving, daar was opleving, die mense het tot bekering gekom. Maar die ongelovige Jode het nie gehou van hierdie boodskap nie. Hulle het nie gehou van die evangelie nie. En hulle het toe met de opskudding weerstand gebied om Paulus uit hierdie area uit te verdryf. En hulle wou hom gevangen neem by die plek waar hy gebly het. Die huis was die huis van Jason. En hulle kry toe nie vir Paulus en Silas nie. En hulle gryp toe vir Jason, bring hom voor die owerhede. En Paulus en Silas het in die nag gevlug vir hulle lewe. En hulle gaan verder naar Berea toe. Hulle preek en die mense kom tot bekering. En toe hoor hierdie ongelovige Jode van Thessalonica, dat hulle nou bij die volgende dorp gaan preek het, en hulle gaan van daar af en hulle bring opskudding in die volgende dorp, en hulle vervolg vir Paulus en hulle verdruk die christene. En dit is in hierdie atmosfeer wat Paulus die gemeente gestig het, en het is in hierdie atmosfeer waar hierdie gelowiges moes leef. Constante vervolging, verdrukking, ongelukkigheid dat daar christene in die gemeenskap is. Maar hierdie groepie mense se getuienis het die hele Macedonia getref. Hulle was een voorbeeld vir al hierdie mense. En ons vra die vraag, hoe is het moontlik om in een tijd van geestelike afvalligheid, een tijd waar die mense se liefde verkoel, een tijd waar die kerk en dienste en die Bijbel nie meer so op, mense so opgewonde maak soos in die verlede nie, waar het onwelkom is om jou oortuigings met ander te deel, om nog steeds te skyn soos lig te midden van een krom en verdraaide geslag, om nog steeds vrug te dra, om nog steeds een impak te maak, om nog steeds een effect te hê. En ons lees hierso dat hulle een voorbeeld was, as ons hierdie woord vat, dat hulle een voorbeeld was, dan is het die woord typos. Hulle was een type, of een prototype, amper soos een stempel, wat gebruik kon word. Paulus sê, hulle getuienis het een indruk gemaakt op mense, hulle was iets om na te volg, het het impak gemaakt, en het was een voorbeeld. Kan ek en u vanmôre sê dat, in die tyd waarin ons leef, is ons so bezig, om vrug te dra, dat ons een voorbeeld is vir die mense rondom ons. In contrast met Paulus' ander briewe, is hy nie bezig om die gemeente te vermaan vir hulle sonde en vir hulle foute of die leerstellige uitdagings wat hulle gehad het nie. Hy is bezig om die gemeente te bemoedig. Dit is amper die enigste brief wat Paulus geskryf het, sonder om leerstellige foute te probeer regstel. In hoofstuk 4 vermaan hy hulle om heilig te wees, maar verder is hy reg deur die brief bezig om hulle te bemoedig en aan te moedig. Ons lees het in hoofstuk 4 vers 18, bemoedig mekaar dan met hierdie boodskap, met hierdie woorde wat ek vir julle skryf. In hoofstuk 5 vers 11, daarom bemoedig mekaar en bou die een die ander op. Paulus is bezig om die gemeente aan te moedig en te sê, volhard, bly vrug dra, soos wat julle al reeds doen. In Korintiërs skryf Paulus oor blatante sonde, valse lering en binnengevegte.
In Galasië skryf hy oor hulle foutiewe verstaan van die evangelie. In Kolossense skryf hy oor liberale denke en filosofieë wat hulle gedagtes beïnvloed het. Maar hier is 'n gemeente wat 'n voorbeeld is, 'n typos wat letterlik 'n impak gemaak het in die hele gebied, amper soos Suid-Afrika. So groot was hulle impak. Nou ek gaan twee vrae vra wat ek gaan probeer beantwoord as ons kyk na hierdie teks. Die eerste een is wat het hulle gedoen om vrug te kan dra? En die tweede vraag is, hoe het hulle dit reg gekry? Maar voor ons daai vraag gaan beantwoord, het ek drie definisies wat ons moet ontleed. Die eerste definisie is, wat is verdrukking? Ek praat dan met 'n gemeente wat baie boodskappe al ontvang het van baie sprekers, maar kyk saam met my nou wat sê die woord van die Here. Wat is verdrukking as ons hulle impak probeer verstaan? Verdrukking word geassosieer met innerlike of uiterlike lyding wat gepaard gaan met skok en groot angs. Dit kom in die vorm van teespoed, hewige weerstand, onderdrukking en dit kom van die Latynse woord tribulationis. So dit beteken geweldige hewige druk wat op jou plaas vind. Hebreërs 11 skryf van hierdie in vers 36 tot 38 oor verdrukking. Ander weer het die proef van bespotting en geeseling deurstaan. Ook van boeie en gevangenis. Hulle is gestenig, in stukke gesaag, versoek, deur die swaard vermoor. Hulle het rondgeloop in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gely. Hulle is verdruk, mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het in woestyne rondgedwaal en op berge en in spilonke en skeure in die grond. Amper soos die sendelinge in bome geslaap in die aand. Verdrukking is ook 'n tyd waar ons beproef en getoets word. Dis 'n tyd waar ons geloof gelouter word. Jakobus 1 vers 2 tot 4 en 12 sê: "Ag dit louter vreugde my broeders wanneer julle in allerhande versoekinge of toetse val, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk, maar die lydsaamheid moet tot volle verwerkliking kom sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. Salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet." Hieruit leer ons dat die uiteinde van beproewing verdrukking is beloning as ons volhard, soos vrug wat die Tessalonisense gedra het, vrug te midde van verdrukking. Die Bybel leer ons ook van 'n dag of 'n tyd, 'n era wat gaan aanbreek, wat genoem word die groot verdrukking. En dit is iets wat ons harte moet bewaar, want ons gaan dit moontlik sien nader kom in ons eie leeftyd. Dit is 'n tydperk van wêreldwye plaag, natuurrampe, teisterings. En dit kom in die vorm van God se oordeel wat uitgegiet word op die aarde met geweldige lyding, hongersnood, siekte en dood. As u enigsins CNN, BBC of enige van die nuuskanale kyk, dan lyk dit al klaar asof ons in die groot verdrukking leef. Daniël het dit geprofeteer as 'n tyd van benoudheid. 'n Tyd van oorlog, 'n tyd van vasbeslote verwoesting. Jesus praat in sy eie woorde oor hierdie tyd in Matteus 24 vers 6 tot 14 en 21 waar hy begin deur om te vertel van die begin van die smarte. En julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moenie verskrik word nie, want alles moet plaasvind. Maar dit is nog nie die einde nie, want die een nasie sal teen die ander een opstaan en die een koninkryk teen die ander. En daar sal hongersnode wees, pestsiektes, aardbewings op verskillende plekke, maar al hierdie dinge is net die begin van die smarte. Dan gaan daar 'n toenemende verdrukking plaasvind. Dan sal hulle heelal verdrukking oorgee en hulle doodmaak. Hulle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. En dan sal baie tot struikeling gebring word en mekaar verraai en mekaar haat en baie valse profete sal opstaan en baie mense mislei.
En omdat die ongeregtigheid vermeerder wordt, zal die liefde van die meeste verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wereld tot een getuienis vir al die nasies. En dan sal die einde kom. En dan eindig Jesus met die aanbreek van die groot verdrukking, want dan sal daar een groot verdrukking wees, soos daar van die begin van die wereld af tot nou toe nie gewees het en ooit ook nooit sal wees nie. Ek wil net verder afsluit met hierdie definitie van verdrukking, waar Paulus skryf in die tweede brief van Thessalonicense. Hy sê in hoofstuk 2 vers 7 tot 12, dis een tyd van ongeregtigheid, een tyd van die antichrist, waar daar bose kragte, wonders, sal en tekens uitgevoer sal word, verleiding, misleiding en leuns. En Johannes som het op in Openbaring 8 tot 14, die helfte van die wereldse populatie word verwoes. Het is een tyd van kwaai swere wat op mense kom, verwoesting van seelewe, tekort aan vars water, verwoestende veldbrande, droogtes en ongekende hittegolwe. Een derde van alle plantlewe sal verwoes word, die grootste hongersnood sal, wat daar nog nooit was nie, en geweldige aardbewing soos daar nog nooit in die geskiedenis was nie. Dit is een aanloop van moeilike omstandighede, een opbou van verdrukking, een opbou van smarte, een opbou van droogtes, aardbewings, ekonomiese ineenstorting, hongersnood. Daar word voorspel dat ons moontlik in die einde van die jaar 20 rand een liter petrol gaan betaal. Inflasie, werkloosheid, al hierdie dinge wat druk plaas en toenemend gaan plaasvind. Die tweede woord vir ons definisie om hierdie vraag te beantwoord is vervolging. Soos wat verdrukking plaasvind, spoel dit oor ook in vervolging. En Paulus praat in sy eie belewenis daarvan in 1 Thessalonicense 2 vers 2. Alhoewel ons van tevore, soos julle weet, in Filippi gelei het en mishandel is, het ons in God vrymoedigheid gehad om aan julle die evangelie van God te verkondig onder veel stryd. Paulus het vervolging verstaan, stryd, mishandeling en lyding. Iets wat ons nie verstaan nie. Iets wat ons nie eintlik ken nie. 1 Thessalonicense 3 vers 3, sodat niemand verontrus mag word onder hierdie verdrukkinge nie, want julle weet self dat ons hiervoor bestemd is. Paulus praat met hierdie gemeente uit persoonlike ervaring, maar hierdie gemeente was 'n groep mense wat verdrukking en vervolging verstaan het. Hy sê in die tweede brief, in hoofstuk 1 vers 4, sodat ons self in die gemeentes van God oor julle roem, vanweë julle volharding en geloof onder julle vervolgelinge en die verdrukking wat julle verduur. Ek wil net hê soos ek hierdie versies na u toe bring en ons hierdie definisie van vervolging gee, dat u self moet inprentjie in 'n gemeente in, wat vrug gedra het, wat gegroei het, wat 'n voorbeeld was te midde van lyding. Hulle het in die kar geklim en huis toe gery, nie geweet of hulle by die huis gaan uitkom nie. Nie omdat dit die paaie gevaarlik is nie, maar omdat hulle Christene is. En dit is iets wat Paulus vir ons bevestig in 2 Timoteus 3 vers 12, dat almal wat godsvrugtig wil lewe in Christus Jesus, sal vervolg word. En dit is iets wat sal toeneem ook in die toekoms. Maar, in hierdie geval van die gemeente, wat dit gelei tot vrug, en ons derde definisie, voordat ons daai twee vrae kortliks gaan beantwoord. Dit is vir my belangrik om dit net met u te deel, want die gemeente waar ons nou betrokke is, en die jong mense onder wie ons meeste betrokke is, verstaan nie hierdie goed altyd nie. Maar dit is belangrik dat ons vir onsself vanoggend dit herinner. Vrug verwys na die innerlike en uiterlike bewys of effek dat God besig is om deur 'n gelowige 'n kanaal te vind om sy doeleindes te volbring. Ons lees in Johannes 15 vers 4 tot 5, waar Jesus hierdie vir ons verduidelik. Hy sê, bly in my soos ek in julle, net soos die loot geen vrug kan dra in homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle in my nie bly nie. Ek is die wynstok en julle die lote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks
doen nie. Te midde van vervolging en verdrukking kan ons net vrug dra as ons in hom bly en hy deur ons hierdie vrug dra. Jakobus 3 vers 13. Wees wys en verstandig onder julle. Laat hom uit sy goeie lewenswandel, sy werke in sagmoedigheid en wysheid toon. Dit is werke wat sigbaar is. Dit is woorde, dit is gesindheid, dit is lewenswandel. Ek wil van hierdie versies bietjie uitsny. Romeine 7 vers 4 tot 5. So my broeders, is julle dan ook ten opsigte van die wet dood deur die liggaam van Christus, om aan 'n ander te behoort, namelijk aan hom wat uit die dode opgewek is, sodat ons tot eer van God vrugte kan dra. Want toe ons in die vlees was, het die sondige hartstogte wat deur die wet kom, in ons lede gewerk om vir die dood vrugte te dra. Toe ons geestelik dood was, was dit sigbaar. Het ons daar volgens geleef, was dit duidelik sigbaar in ons lewe gewees. Maar nou, tot eer van God, is ons lewenswandel die vrug wat ons dra. So die eerste definisie was verdrukking, tweede een was vervolging, en die derde een was vrug. Wat het hierdie gemeente gedoen om vrug te kan dra? Wat het hulle gedoen? Wat het hulle gedoen wat vrug was in hulle lewe? Ons kernversie vir hierdie antwoord en vraag is in vers 3, waar Paulus sê in die eerste hoofstuk, as ons onophoudelik in gedagte hou die werk van julle geloof en die arbeid van julle liefde. Hulle het hard gewerk. Ons het nou vanmorgen gehoor dat hierdie gemeente word uitgedaag om medewerkers te wees. Om vrug te kan dra, moet ons hard werk. Vrug kom nie uit ledigheid uit nie. Vrug kom nie uit niks doen uit nie. Vrug kom nie van niks af nie. Vrug kom net wanneer ons fisies betrokke hard werk in ons eie lewe en by die gemeente. Daar is min dinge wat 'n persoon so geestelik en emosioneel doodmaak as ledigheid. As u vir 'n oomblik, dis lekker om te dink aan vakansie, maar as ek 'n week lank in my kamer toegesluit is, sal ek doodgaan. Ek kan nie, as ek eerste dag by die see is, dan denk ek klaar wat ons moet doen. As ek besig om my laptop uit te haal, as ek besig om my dagboek uit te haal, ek kan net nie afskakel nie. Maar wat Paulus vir ons hier so sinnebeeld in die gemeente is, dat dit was 'n gemeente van mense wat hard gewerk het. Ek onthou van dat ek van my jeug af betrokke was by die gemeente, die tye waar ek die meeste geestelik gegroei het, die tye waar ek die meeste ontwikkel het, die tye waar ek geblom het, en geestelike innerlike karaktervorming beleef het, was die tye waar ek die hardste gewerk het vir die Here. Jy kan nie geestelik groei sonder om hard te werk nie. En in my voorbereiding toe lees ek van die slim mense wat nou baie kennis van kerke en gemeentes het, sê daar is 5 types mense in 'n gemeente. Die eerste type is die negatiewe kritiese mense. Dis mense wat elke liewe geleentheid voorstel, agenda punt, bevraagteken en weerstand bied en sê nee, dis nie, tyd is nie reg nie, die geld is nie daar nie, die mense gaan dit nie wil hê nie, dit is nie die behoefte van ons tyd nie, dis net negatiewe denke, voorstelle wat die heel tyd na vore kom. Ongelukkig wil ek dit sê wat hulle sê. Dis een type persoon in die gemeente, wat nie vrug dra nie. Is 'n negatiewe persoon. Die tweede persoon, en is my hartseer om dit te noem, maar dit is so, is die behoeftige bedelaars. Dit is 'n baie harde stelling, maar daar is altyd in elke gemeente 'n behoeftige bedelaar. Iemand wat bywoon en hierso is, maar hulle is altyd behoeftig. Jy kan net in hierdie persoon se behoeftes inploeg en inploeg en inploeg en gee en versorg en help, maar dis waar dit bly. Jaar in en jaar uit is daai persoon betrokke by die gemeente. Hulle woon by, hulle is daar, maar hulle is daarom te sê bid vir my. Bid vir hierdie, bid vir daarie, ek is moeg, ek is moedeloos, ek het probleme, help my. En so 'n persoon dra nie vrug nie. Want niks kom van daai gesindheid nie. Dan is daar ook die bekendes.
Dis mense wat gereeld bywoon, dis mense wat as daar 'n ontbyt is, of daar is 'n seminar, of daar is dit of is dat, hulle naam is op die lys, hulle woon by. Maar dit is waar het stop vir hulle. Ons is betrokke deur ons bywoning, maar ons doen niks fisies in die gemeente nie. Ons groet nie nuwe mense nie. Ons reik nie uit na die barmhartigheidsgroep nie. Ons gaan nie na die bid hier toe nie. Dit is net daai bekende persoon wat so hier altyd is. Maar daai persoon dra nie vrug nie. Die vierde persoon is die ondersteuner. Hy gee geld. Hy is op die kerkraad. Sy is by die vroue vereniging en alles, hulle is daar, hulle is op die span. Maar wanneer die span uiteindelik iets moet doen, wanneer die uitreik moet plaasvind, wanneer die werk gedoen moet word, dan is hulle nie daar nie. Hulle het die posisie, hulle het die naam, hulle het die erkenning as daai persoon in die gemeente. Maar jaar in en jaar uit is dit al. Hulle doen nie eintlik veel in daai posisie nie. Hulle dra nie vrug nie. Die vyfde is die enigste persoon wat vrug dra. En dit is die dienaar. Jy hoef nie ouderling te wees, of die predikant, of op die vrouevereniging nie. As jy 'n dienende, selfopofferende Christen is, dan sal jy in die gemeente en in jou eie lewe vrug dra. Want Paulus sê, dit is 'n mens wat in hulle geloof werk. Dit is 'n mens wat in liefde arbei. Dis 'n mens wat opofferend sy hand opsteek en sê, ek sal help, dominee. Ek sal help, ouderling. As ons hoor die tannie in die gemeente gaan nou na die ouer huis toe trek, ek sal 'n dag verlof insit in my bakkie en 'n trailer haak en ek sal die tannie help trek. Dit hoef nie noodwendig die kollekteopname te wees en die handskit by die deur en dit kan 'n gesindheid wees. As die duiwel iets wil doen in hierdie gemeente, is dit om mense se opofferende dienaarskap en liefde te blus. Die oomblik wanneer jy ophou om by te woon, ophou om te dien, ophou om jouself te gee, ophou om jouself op te offer met moeite en met 'n koste, is die oomblik wat jou geestelike lewe begin doodgaan. Wanneer ons nie meer vrug dra nie. Die oomblik wanneer die duiwel dit reg kry om daardie ywer vir opoffering by jou weg te vat. Dis die dief van nalatiging om getrou by te woon, om getrou jou Bybelstudie te hou, om getrou jou geloof te deel. Is dit om vir iemand hier by die gemeente te sê, ek het vir jou gebid hierdie week. Dis die oomblik wanneer ons nalat om getrou te wees, wat ons vrugte begin opdroog. Wanneer ons nie meer vrug dra nie. En iets wat vir my ook uitstaan van hierdie gemeente is dat hulle dit gedoen het met blydskap. Ek wil bely dat ek die laaste paar jare amper meer momente beleef het waar ek mismoedig was in my opofferende diens aan die Here, want ek het gevoel dit kom met soveel moeite. Kan ek nie dalk vir iemand anders die kans gee nie? Ek het my innings gehad. Ek het seker nou vir 2, 3, 4, 5 jaar dit gedoen. Kan iemand anders die water nou uitsit asseblief? Iemand het ons nou gesien dat ek het elke Sondag doen. So is daar iemand anders wat dit nou kan doen vir 'n slag? En dit is in daai oomblik waar ek my blydskap verloor. En dit is hier waar Tessalonisense 'n voorbeeld vir ons, dat hulle nie net gearbei het in liefde en opoffering en geloof nie, maar hulle het gedoen met blydskap. Om daardie bydra te gee met blydskap. Daardie opoffering om te sing, om te bedien, om betrokke te wees te midde van moeilike omstandighede met blydskap. Die tweede vraag is hoe het hulle dit reg gekry? Hoe kon hulle vrug dra in 'n moeilike situasie? Dis wat hulle gedoen het. Hoe het hulle dit reg gekry? Die derde of die tweede antwoord is die derde punt in hierdie vers wat vir ons sê. Hulle kon arbei en hulle kon opoffer, want hulle het in lydsaamheid gehoop op die wederkoms van die Here Jesus Christus. Hier in vers 3, die lydsaamheid van julle hoop
op ons Here Jesus Christus. Hierdie gemeente kon volhard om vrug te dra, want soos het hulle dit gedoen het, het hulle geblei verwag op die Here. Johannes skryf oor hierdie wederkomsverwagting in 1 Johannes 2 vers 28. En nou my kinders, bly in hom, sodat ons vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn en nie beskaam van hom weggaan by sy wederkoms nie. Jakobus 5 vers 7 tot 9. Wees dan geduldig, broeders, tot op die wederkoms van onze Here. Kyk, die landbouwer wag op die kostelijke vrug van die aarde en het geduld daarmee totdat dit die vroeë en die laat reën ontvang het. Julle moet ook geduldig wees. Versterk julle harte, want die wederkoms van die Here is naby. Moenie teen mekaar sug nie, broeders, sodat julle nie veroordeel word nie. Kyk, die regter staan voor die deur. Here, niemand sit met die water uit nie. Wat van die passiewe gemeente wat nie betrokke is nie? Moenie teenoor mekaar sug nie. Volhard. Wees bly in jou opofferende liefde. Want weet dat die Here kom. Ek sal elke Sondag hierdie water uitsit as ek weet môre gaan die Here kom. Môre gaan hy kom. Want dit is hoekom ek hier op aarde is, om sy doel te verrig. Ek wil afsluit. In 1 Johannes 3 vers 1 tot 3 lees ons. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat hom nie geken het nie. Geliefdes, nou is ons kinders van God. En dis nie nog openbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees. Omdat ons hom sal sien soos hy is, en elkeen wat hierdie hoop op hom het, reinig homself soos hy rein is. Baie mense beleef 'n tyd van hopeloosheid. 'n Tyd van hopeloosheid. Toe ek in my voorbereiding kyk na hierdie gedeelte, toe vraag ek vir myself, as ek hopeloos is, beteken dit ek het my hoop verloor in die Here. Het my hoop verloor op sy wederkoms. Hierdie hoop word ook vertaal in rus. Ek het my rus in die Here verloor. My rus in hom, dat hy vir my genoeg is. Te midde en ten spyte van enige moeilike situasie wat ek nou beleef. Voor COVID het dit vir my gevoel soos hierdie oop kalender. Ons het drome gehad, ons het ideale gehad. Begin verlede jaar het ek 'n jaarbeplanning gehad wat geskrik het vir niks. Dit was vir 2-3 mense wat ek 'n jaarbeplanning gehad het. En ons het datums gehad, ons het projekte gehad, ons het uitreike beplan. Ons was opgewonde. Toe kom COVID. En wat is die kontras daarvan? Isolasie. Daar is nie meer 'n jaarbeplanning nie. Daar is nie eers 'n halfjaarlikse plan nie. Partykeer was dit letterlik week tot week. Wat jy, waarvoor leef ons? Ons leef vir die volgende week. En kyk na besigheid, die finansies droog op, kontant vloei, die geleenthede is minder, kliënte kry swaar, mense bel jou en sê, hulle kan nie meer hulle verpligtinge met jou nakom nie, die kontrak is daar, maar jy probeer die verhouding te beskerm. So dan is almal maar besig om iewers te af te knyp. En iewers te vra ons, wanneer gaan dit beter word? Gaan dit makliker word? Gaan COVID oorwaai? Gaan die regering dit reg kry om die agterstand wat ons gehad het weer in te haal. Ons is die enigste G20 land wat nie gaan inhaal wat ons agtergehaal het binne die volgende paar jaar nie. Al die ander G20 lande is klaar besig om ekonomiese groei te beleef, maar Suid-Afrika bly agter. As werkloosheid toeneem, as die kerk gereguleer word deur die regering en sê jy mag nie kerk hou nie of jy mag nie 20 mense wees. In Australië wil nou wet inbring om die kerk te beperk, dat hulle nie meer as 100 mense by die kerk mag wees nie, maar dat wetgewing gaan word. Die regering wat intree om die kerk te beperk. Is dit nog vir ons 'n milieu van vrug as ons dink daaraan? Is dit nog 'n milieu van groei as ons dink daaraan? Het ons enige vooruitsigte van vrug as ons dink aan moeilike omstandighede?
As ons moedeloos word, is dit omdat die duivel dit reg gekry het, om ons onbetrokken te maken, om ons moeg te maken vir opoffering, om ons weg te kry van arbeid en liefde, werk en geloof en leidsomheid om te weet dat die Heere enige oomblik kan kom. Hierdie gemeente was geroep tot heiligmaking. Want hulle geweet, as ons op die plek kom waar ons die einde tot ons self gekom het, wat ons niks meer in onszelf het om te bied nie, maar net kan sê, Heere, hier is ek, dan kan God kom en deur ons een kanaal vind, volhardend vrug te dra. Ek wil vir u vra om u oë te sluit, as ek vir u gebed doen. Soos die sendeling in Nigeria in die boom slaap en nie weet of hy doodgemaak gaan word nie. Het hy gesê, die Heere is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerle in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in die dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie. Want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangezig, teenoor my teestanders, my vervolgers. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg, al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Heere bly in lengte van dae, met de wederkoms verwagte. Heere, kom verseel hierdie voorbeeld in ons gedagtes. As ons denk aan moeilike tye, dan was hierdie gemeente in Thessalonica een voorbeeld wat hewiglik gelei het, verdruk was, vervolg was, weerstand gehad het, onwelkom was in hulle samenleving, maar een voorbeeld was in die hele Macedonië. Ek bid, Heere, mag U my eie hart kom werk, kom bemoedig ons met hierdie woorde, om nie hoop te verloor nie, maar te weet dat dit is een geleentheid om vrug te dra. Dit is een toetstydperk om vrug te dra. En ons is een gemeente, bid saam vir die speciale gebedsversoek, Heere, vir Tannie Irma se man, waar sy een smagting en een verlange het, dat hy ook kan deel in hierdie hoop, in hierdie lewe wat ons in U geniet. Ons kom bid, Heere, vir elke gemeentelid wat hier so sit en denk aan hulle geliefdes en familie en vriende, wat ons nie weet hoe hulle tot bekering gaan kom nie, dit voel soos 'n onmoontlike saak. Here, kom vind 'n kanaal deur ons, mag ons so vrug dra, dat dit vir hulle onmoontlik is, om nie oortuig te word nie. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen.